Hallo, waar jy ook al vandag is, dankie dat jy hierdie oomblik neem. Miskien luister jy uit jou motor, miskien in 'n stil kamer. Miskien is jy moeg, fisies, emosioneel of diep in jou siel. Vandag, op Wêreldbiddag vir vroue en môre Wêreldbiddag vir manne, wil ek hê jy moet weet, jy is raak gesien. Jesus praat vandag direk met jou wanneer hy sê: "Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee." Vanuit Matteus 11 vers 28 tot 30. Hy sê nie kom as jy alles reg gekry het nie. Hy sê nie kom as jy sterk voel nie. Hy sê kom soos jy is. Baie van ons dra vandag swaar laste. Party is sigbaar, party is stil en onsigbaar. Jy mag dalk die een wees wat altyd sterk moet wees, die een wat sorg, die een wat aanhou, al is jy leeg. En Jesus sê vandag nie vir jou om harder te probeer nie. Hy nooi jou om nader te kom. Rus volgens Jesus beteken nie dat alles ophou nie. Dit beteken jy hoef nie alleen te dra nie. Hy sê juis: "Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart." Wat 'n ongelooflike Here dien ons nie net nie. Nie hard nie, nie ongeduldig nie, maar sag. Hy weet hoe moeg jy is. Hy weet wat jy nie vir ander sê nie en hy beloof, julle sal rus vind vir julle siele. Vandag bid ons saam vir onsself en vir manne en vroue reg oor die wêreld. En nou nooi ek julle elkeen, ja, ek nooi jou om saam stil te raak met my, om regtig stil te raak met my. Laat jou skouers sak. Haal diep asem. Here Jesus, ons kom vandag na U toe. Nie sterk nie, nie vol antwoorde nie, maar net soos ons is. U sien elke een wat vandag luister. U ken elke een se verhaal. Hulle vrese, hulle hoop, hulle moegheid. Here, ons bring vandag al die laste wat ons dra, laste wat ons al te lank alleen probeer hanteer. Ons lê dit nou by U voete neer. Ons bid vir elkeen reg oor die wêreld, mans en vrouens, vir die wat in armoede leef, vir die wat geen stem het nie, vir die wat in konflik en geweld vasgevang is, vir die wat alleen voel, selfs in 'n vol huis. Gee vir hulle rus, Here, nie net in omstandighede wat verander nie, maar rus diep in hulle siele. Ons bid ook vir onsself, liewe Here, leer ons om U uitnodiging ernstig op te neem. Leer ons om nee te sê vir wat ons breek en ja te sê vir U sagmoedige pad. Maak ons draers van U vrede, mense wat lig bring, mense wat rus uitstraal. Here Jesus, ons neem vandag U juk op en laat ons eie swaar laste los. Dankie dat U sê, kom. Dankie dat U rus gee. Amen.